Hallo en welkom weer eens. Mijn naam is Ries, soos altijd, en soos met ek en Simon in die lande van, wel. Soma in Afrikaans. Ja, oké, okay, what the fuck. Router. Dat is die kakkelis fucking IT werk nou nie meer, maat. Oké, okay. Is daar pilot seat? Oké, okay, so ek kan nie insit nie, alhoewel ek 'n robot is. Nou wonder ek nou. Ja, seker nie veel wat ek daarmee kan doen. Ek kan nie daai reis maar fucking doen dit maar. Ons raak ons af met berg, want ek wil nie die Japanese goal delete nie. Jy weet nooit nie. Hy is Canadian. Fuck jou. Ha. Fuck jou berg. Okay. So dis alles hierbo gedoen. Kan jy daarmee gebruik nie? Dis 'n bietjie bloed daar binne in die laboratory, maar is okay. Is nie die einde van die wêreld nie, of wel, dit is, maar nie vir ons nie is, nee. Ons is 'n program wat aanlewe. En gelukkig het die game van gesê wat gebeur is, as we die fucking WoW interact, dat is actually beter voor ons. Ek weet nie hoekom nie. Simon, the ja. Last report filed by the staff mentioned struggling with something called a proxy. The proxy we killed was blind, just like Acres, but it listens. Careful, we spotted two more back in the burglary. What do they look like? Not sure. It seems to be human enough to pass for a crew member at a distance. Tall, dark, and ultimately faceless seems to be what to look out for. Keep my eyes open. Okay. So he's blind. My can wear. So I must... stil bly as hy my sien. Okay, ek gaan kruip want dit is stiller. En obviously. Okay, daai deur trap nie in mekaar gebliksem nie. Okay, daar quick save die game gou. Okay. Okay, dat is fok om die richting nie. Ons gaan maar hier sien en hopelijk is hy nie hier binnen nie. Ooh, dis weird. Dis so fucking weird. Ja, hy is blind, soos kan ons flitslig aanset. Wat 'n goeie ding is, soos kan daarom fucking sien. Shame, arme fucking persoon. Dit is nie daarom om hier om te lewe nie. Okay, so hy is hier binnen iewers. En hy is net daar. Hy is fucking weird om die mense te sê.
Hopelijk kan hy my nie hoor nie. Ooh, hier is nie dalk die beste plek om te wees nie. Hier is 'n fucking hoekie. Laat hy maar sy eie fucking rigting in fok. Dis klomp kak wat hier rond lê. Server, mainframe, unable to connect preset router. Ja, dit was fucking weird, ek was op die game crashed also. Dit was net ek wat uit die screen uit klik vir 'n oomblik. Oké, okay, waar de fuck is hij dan? Ja, weet niet waar hij dan is, maar dat is fucking weird. So ek maak my net fucking geraas en hoop ek kom op 'n manier verby hom. Ok, dis waar ek ingekom het. Dalk. Ek het 'n plan. Probeer nou so vinnig kyk of ek 'n manier kan kry om uit te kom. Kyk nou self daar se besig hou. Nou moet ek op 'n fucking hierdie router reset en ek het nie 'n fucking idee wat daai ding is nie. Ja, so die mense het nie hulle fucking netwerk kan uitsort nie. Waar is jy my maat? Hallo. Hallo. Bye bye. Ek dink daar was 'n fuck op gewees. Oh, okay, daar was 'n fok op gewees. So vir iemand wat fucking blind is, ek het dan nie 'n fucking probleem om my raak te sien nie. Huh. Okay. Dit is fucking naby. Hy kom nader. Hy kom nader. Ek fucking hoop jy sien my nie. Hy is fucking langs my ouens. Jesus, hy was fucking naby. My fucking mens het gesê dat hy was fucking teen aan my gewees. Fucking hell, okay. Daar was nie die beste van planne gewees nie. Dis hang is fucking lelik. Rarig maar fucking lelik.
Gelukkig voor mij is hij fucking blind. Anderszins ik niet weten wat te doen hier, maar... Oké, zo was het probleem. Een baie groot probleem. Maar hopelijk sorteer die probleem homself uit. Kijk, is daar zo. Ik denk, ik wonder net of die antwoord van mijn probleem met die router te restart niet ook bij die console is. Ik hoor niet. Is iemand wat die lee? Hulle is nie in 'n lieflike situasie nie. Oh, wat hy fokus stil net so intoe. Dat hy homself fokus kan geniet. Weet niet of je me kan zien of niet. Maar blijkbaar is je blind. Oké. Okay. Ik zie je niet. Ek sien nie, is niemand hier nie. Is niemand hier nie, my maat. Niemand hier nie. Goeie fok, moet my nie voel nie. Ja, het is het gevoel. Oké, is fucking fijn. Ik zal hier achter die hoekje wegkruipen. Goeie fok hierdie oukie is, sy gehoor is baie goed. Reset flip tongue, remember to flip switch back after. Ok, so dis die router gereset soos ek wou gehad het. En ek probeer net fokken dat die ou my nie hoor nie. Ok, cool. Hij is fucking iwers hier zo. Fucking trap ek jy op die kak wat geraas maak. Ek kan gooi die shit net weg. Kijk, sê hier lig jy aan, dat ek kan sien wat aangaan. As ek uit is en ek die deur toe, behoort ek veilig te wees. Ek sê behoort. Maar... Die fucking weet nooit nie, nie met hierdie fucking ruim nie. Denk as ek hier boos en ek die fucking episode net daar eindig.
Van fok daai liefde. Daai ding is nie nice nie. Die koek klink as er nog een is. Oké, okay, ek dink gaan die episode net hier so eindig en hopelik is hy nog gedoe daarbo nie. Anyway, cheers.